Elke week kuier ek, Elma Postma en Landbou Weekblad in 'n plaas kombuis in die Oos-Vrystaat. Ek gesels lekker met die plaasmense. En vind uit wat hulle geheime in die kombuis is. Wat die pompoentaart 'n lekker smaak gee is 'n neutmuskaat. Interessante stories. George Dixon het na die oorlog het hy agtergebly hier en hy het hierdie huis gebou en dis 'n replika van die huis in Durham. En liplek lekker boerekos. Welkom in die plaaskombuis.